Na skład. Okay, now I've got what I wanted. This is what I wanted. Now I'm ready. Oh shit, sorry, Kiri. It's okay. Oh, gee whiz. Oh, and I feel so bloody empty here by myself. No guns. Oh no, so Kiri is out. Oh no. You're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. Thanks, Jay. I am not straight to the door. Okay, now can you mine? Okay, now can you skip mine? We don't want your broken heart. Run away, they say. You don't want to love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for we are glorious. Okay. The airdrop is coming. I'm gonna send a flag, gonna drown my Kom by my plate nie vat nie. Is al juist ook oop, liefie? Ja. Ok, ek het iemand hierso gesien. Daar twee mense geval, hoor. Op die dak. Is op die dak. En binnenin, ons twee. Kom my. Pak hem, Enemy eliminated. Oh, shit, hy kan al hier. Vat hom as jy kan. Eina. Ek gaan hom shotgun.
Okay, nice. Poppy is out. Okay, ek sien die honde nie. Okay, iemand snipe. Nou, hard op iemand. Enemy is near. Okay, daar's iemand daar ook. Ek kan nie sien nie. Okay, ek is op pad na jou toe weer. Okay. Oh, ek hoor iemand snipe. The airdrop is coming. Ek dink ek moet nou kamp. Ach, in zone to not gonna scam. 15 kills, not shit, what the hell? I don't know, I think it's that god is the best thing for me. I think Rappi okay. Need to get this for me. Ek weet nie waar jy is nie, van ons op. Ja, ek denk ons gaan op en ek gaan... Ja. Dis veil van die traps, hoor. Wat ek gaan nou gaan doen is, ek gaan boon toe en dan gaan ek camp. Net om bietjie te awesome te kry. Iemand skiet my. Okay, ek kom, ek is by jou. Kom, ek kom. Ek kom. Okay, pas op die trap. Ek hoor iemand, ek het iemand gehoor jump. Okay, hy is net die buitenkant. Hy na bliksem. Okay, Saswitch, ek gaan nou, laat jy ook 'n paar kills like. Vir hom. Ek gaan nie, ek gaan jou 3 hoor. Nee nee, maar ag Jenian, ek gaan nou Ach, sê die hel? Blommiekie het my. Daar is vrees op my mense. Ek gaan naby Coyote. En dan gaan ons in my wagie snowballs en alles hierso. Coyote, ek sê sy is. Kyk maar of jy kan camp hoor. Ek dink ook so, it's not too much. Jy gaan sien jy ietsie. 19. Ok, kan jy mark? Ek het nie, jy probeer merk, maar pas op hoor, daar's like 4 mense links van julle, daar waar daar groot daar waar ek dood is. Ek sien ja. Ek dink ek moet nou nog Nee, maak dood. Moenie jy worry nie, maak dood. Onthou, jy moet onthou nê, Judith Siska haat vreeslik. Ok, en 'n squad. So is, ok. Yes. Wat is jou pak? Ok, nou gaan ek kamp. Nou gaan ek net hier sit. Oh shit. Oh, ok. Little brat. Hulle is by die pink drop. Daar aan die kant, jy ek sien hulle. By die pink drop. Ek gaan weet of ek gaan. Ek weet nie of ek moet gaan nie, want ek gaan nou dood gaan. Wat gaan daar aan? Sien jy daai shit? Ek gaan nie met die ding. Nee, hou. Jy sien dit, nee? Ek sien dit. Dis nie ons nie. Ek sien dit. Dis is asof hierdie ou O, shit, hier kom hier staan bietjie vorentoe. Ja, daar's hy. Jy's reg. Oh, fuck it, nou gaan. Weet jy gaan hulle my nou slag sien? Nee, hulle moere man. Hulle moere. Daar is nie 3 Kyk hoe gooi daai bliksem dinges is. Traps. Jy nog bomma. Gooi hulle nou net skrik. Kom hulle. Ek hoop jy het ninja nie. Moet poppie so nie hoor. Hulle weet nie waar nie. Kyk hulle kyk op, maar hulle sien jou nie. Wat is funny shit. Hulle weet nie waar nie. Oh shit! Haha, nice! Knock them down! I took a few rest of them! Oh shabbat! Nice! Ek denk ek moet net hier bly. Ek gaan net hier bly. Fok het, ek gaan net hier bly. Beter hulle gaan dood maak hoor. Hulle maaikie gaan hulle resurrect. Oh, wat is die ene het ek gedown? Is daar in die zon lee hy? Hy gaan in die dag. Jy twee! Hy gaan nie daar vrek in die zon! Hy is dood! Daar is nog een!
Okay, daar's twee. Ah, domme. Nou, okay, skiet die ander twee. Daai een. Okay.